Dis wat dit hartseer maak is, hoekom ons ou mense, hoekom die mense wat, as dit nie vir hulle was nie, wat ons nie hier nie, hoekom hulle seer maak? Beteken die ou mense niks vir niemand dan meer nie. En, jy weet, dit is glad nie een lekker gevoel om net die boodskap te kry, jou paas aangerand in een inbraak nie. Dit is, ek was van my kop af, ek bly nie hier nie, ek woon bietjie verder af, en ek het, was hysterisch, my man het, tot ons hier geland het, het my man vir my die heel tyd net probeer kalmeer, en ek vir my sê, liefie, dis ok, dat het jou broer is toch, maar, dis verskriklik, om te weet, jou pa kon, eindelijk vandag, moes ek dalk een begrafnis beplan het, betaal my eie kind of my ma, nie, daar is net nie meer vrede lewendheid tussen mense nie, daar is nie meer respect nie, daar is net nie meer gemeenskapsgevoel nie, dit is alkeen vir homself, dit wat hier aangaan. En die mense wat nog probeer, die mense wat nog gee, die mense wat nog omgee, is die mense wat dit mee gebeur. Jy voel onveilig en hy, my moeder bly 40 jaar in die huis. Ek meen, ek is gebore uit die huis uit, dit is my ouwe huis, dit is wel groot geword, so my broer groot geword het, my kinders het die groot geword, en dit is nou, jy wil nie gaan slaap nie, jou huis voel nie vir jou veilig nie, elke geluid wat jy hoor, denk jy, is dit nou nog een, is dit een wat terugkom, is dit hy wat uit is, wat gaan aan, jy weet nie.